Is dit hy? Oh, Henry's. Laat julle so lank die melodie hoor van die ding wat ons gaan sing. Skiet, Janko, hy is so hard, hy weer klink hier. Goed. Ek was, voor ek ek vergeet, en destel is dit vir my baie makkelijk. Ek het altyd gewonder hoe kom oudo nie so vergeetachtig is, maar dit raak maar so. Onthou asseblief dat ons woensdag, terwyl ons allemaal met groot verantwoordelikheid gaan stem, en soos wat Gideon nou hier binne gedoen het in die konsistorie ook vir ons land bid, wil ek toch vraag, as jy een tydjie het, iewers dit, dier die loop van die oggend tot hier in middag 3, en jy dis om saam met ons te kom keier som, ons gaan, hy rol tot die voorbetaal, dis hy. Ons gaan die oggend lekker koffie bedien, en muffins en pannekoek, en die middag gaan ons worsbroodjies en pannekoek bedien. So asseblief, as jy een tydjie oop het, kom keier saam met ons, kom werk saam met ons. Ek dink ons maak van die dag een absolute positieve, heerlijke keierdag, en te midde van die belangrikheid ook van die stemdag wat voor ons het. Goed, die NHSV en allemaal wat die ondersteuning daar bied, baie dankie vir julle. Baie dankie vir al die skenkings wat ons gekry het. Ons is regtig geseend dat ons nie eers altyd baie hoef te vra nie en ons kry wat ons nodig het sodat ons kan aangaan. So baie dankie vir julle. Goed, die verjaarsdag. Nou gaan ek eers net die koevaartjes, maar die verstokkies gaan saam. Goed, agtergekom hoe belangrik is dit. Ek het vir Johan, jy sit hier vandag. Jy het lang al vir jaar, maar jy is jy moet nog een kaartje kry, en jy moet nog een stijfstokje kry. Is dan die ander van Skalkwijk vanochtend hier? Die kan ek sien. En André sit hier. André, jy moet nog vir jaar. Baie hartelijk. En ons bid vir jou gezonde jaar toe, nie? Ek sê, die hand is jou nog. Goed, en dan waar is Dawie, daar sit Dawie, hy verjaar, morgen. Hy kan een stijfstokje kry. Daar is nog mense wat verjaar, hoeveel jaar nog? Dus moet ek die papiertje gaan kom. Is nie nog aardig nie. Nou heb die papiertje doen, moet nog verjaar. Broers en sisters, al die rest kan julle regtig lees, al die goed wat voor ons bezig is en al die goed wat beskikbaar is. Ek wil net sê rondom die herwinning, julle sal sien die glasbank is daar en die sakke vir die papier. Ons is bezig om te kyk, om iemand te soek wat vir ons een beter houer geef vir die papier. En onthou asseblief, dit is net papier. Ek sien ons laai kartonne hier af, maar sit ons het maar buitenkant vir die manne met hulle trollies. En hoop hulle sal het saamvat. So asseblief die papier in die een en dan die glasbottels in die ander en dan die propies gaan nog rustig aan. Ek dink ons het al genoeg bygedra dat ons definitief meer as een rolstoel al geskenk het. So baie dankie daarvoor. Ons gaan gauw vanochtend broers en sisters lied aan vonk 452 gauw een bykie oefen. Jacques is jong vir ons kan bring die eerste vers is note. Ek dink so, waar die noot is, ek dink altyd bang die noot is nie helemaal leesbaar nie, maar ons probeer ons best huis. Ons gaan nou kyk. Genoeg, nee. Goed, as jy vir ons sal houd met hom, is het lief. Goedemorgen, jylle. Maar ek sê, ek dink, ek speel om een keer weer, jylle volg die note en die woorde, en dan probeer ons om een keer self sing dat. Thank you.
Dit is goed genoeg vir nou. Ja, ons gaan dan nog oefen, dit is verskriklik mooi. Dit is nou lekker is om mense te mooi goed ontdek iewers, nee. Nee, Henry, maar ons gaan ook vra dat jy die eerste vers saam met ons sing, dan asseblief. Goed, broers en susters, kom ons raak so oomblik rustig. Julle sal sien dat dit vandag gaan oor die drie-eenheid. Dit is drie-eenheid Sondag en ek dink dit is belangrik dat jy soms net stil staan en vir jouself sê wat glo ek as ek die drie-eenige God bely en dis presies wat ons vandag doen. Ons staan vir 'n oomblik stil en ons sê vir onsself wat beteken dit om te sê daar's 'n drie-eenige God en hoe raak dit ons eie lewens en ons gaan hier uit met die gedagte dat dit is wat ons gaan leef. Goed, so kom ons word so oomblik stil en dan trek ons weg met ons toetrede lied. Julle sal sien dat omtrent alle liedere gaan vandag oor die Vader, die Seun en die Heilige Gees. My veilige vesting. My God, op wie ek vertrou. Dit is U wat my uit die voëlvangers se wip hou en my bewaar van dodelike siekte. U beskut my onder die vleuels. U is vir my 'n veilige skuilplek. U trou beskerm my aan alle kante. Gemeente, genade en vrede vir julle van God ons Vader, van Jesus Christus die Here en van die Heilige Gees. Amen. Thank you.
Dit het my getref, broers en susters, dat die mens soms in Paulus se briewe ook sy iets van sy eie reis, sy eie stukkie twyfel, sy eie vraag vir die Here, help my want ek verstaan nie, kry en dan kry die mens baie keer ook die antwoord wat hy ontdek het. En die feit dat hy as gelowige versterk is, omdat hy ook maar net mens was. En so gedeelte kry ons in Romeine 7. Kom ons luister. Ek begryp self nie wat ek doen nie. Want wat ek wil doen, dit doen ek nie. Maar wat ek haat, juist dit doen ek. Dat ek nie wil doen wat ek doen nie, beteken dat ek toegee dat die wet goed is. Maar nou is dit nie meer ek wat doen nie, maar die sonde wat in my woon. Ek weet immers dat die goeie nie in my woon nie, nie in my sondige aard nie. Daar is wel by my die wil om die goeie te doen, maar ek doen dit nie. Die goeie wat ek wil doen, doen ek nie, maar die slegte wat ek nie wil doen nie, dit doen ek. En as ek nou doen wat ek nie wil doen nie, dan is dit nie meer ek wat dit doen nie, maar die sonde wat in my woon. Dit is nie maar woorde wat resoneer in elkeen van ons nie. Jy wil so graag die goeie en as jy self weer gekry het, dan het jy die slegte gedoen. Maar dan dieselfde Paulus, skryf vir ons in 2 Korintiërs 5, oor die vryspraak en die genade en die vryheid wat God vir ons gee. Iemand wat aan Christus behoort is 'n nuwe mens. Die ouwe is verby, die nuwe het gekom. Dit alles is die werk van God. Hy het ons deur Christus met homself versoen, en aan ons die bediening van die versoening toevertrou. Die boodskap van versoening bestaan daarin, dat God deur Christus die wêreld met homself versoen het, en die mense hulle oortredinge nie toereken nie. Die boodskap van versoening het aan ons toevertrou. Ons tree dus op as gesandte van Christus, en dit is God wat deur ons se beroep op julle doen. Ons smeek julle namens Christus, aanvaar die versoening met God, wat hy bewerk het. Christus was sonder sonde, maar God het hom in ons plek as sondaar behandel, sodat ons deur ons eenheid met Christus, deur God, vrygespreek kan word. Kom ons sing dan van hierdie almagtige God, ons sing dan die volk 452 vers 1, 2 en 3.
en broers en susters is in Romeine 10 vers 5 tot 15. Maar voordat ek vir die daar lees, wil ek daarom net eers verduidelik. As 'n mens gaan soek na die konstruksie van die drie eenheid in die Bybel, gaan jy nie kry nie. Jy gaan iewers na 'n bladsy toe blaai en daar gaan vir jou presies staan dis hoe hierdie drie enige God aan mekaar gesit is nie. Maar wat ons wel kry, die hele skrif deur is verwysings na die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Dink maar net in Genesis 1, daar weet ons God die Vader, sy woord wat die Seun is en die Gees is daar betrokke. As jy in Openbaring gaan lees, dan lees jy van God die Vader en sy Gees en die Lam wat gereed is om die boekrol oop te maak. En tussen veral in die Ou Testament, ag in die Nuwe Testament kry jy baie gedeeltes waar jy eenvoudig net lees van die Vader wat sy Seun gestuur het en die Seun wat die Gees gestuur het om by ons teenwoordig te wees. Vanoggend het ek 'n gedeelte gekies wat iets verduidelik van hoe die drie persone van die drie eenheid met ons werk. En natuurlik is die maklikste die Seun, want die Seun is die woord en hy het aan ons kom openbaar wie God is. So hierdie gedeelte praat spesifiek oor Jesus Christus en dis iets wat ons moet verstaan van die drie persone in die een God, drie enig. Is dat die drie persone van die drie eenheid gaan elke keer hulle self aan ons openbaar in terme van hoe hulle werk. En daarom sal ons kan sê van die Vader, Vader is die skepper en die onderhouer. Die Seun is ons redder en verlosser. Die Heilige Gees is ons trooster en ons leidsman. Verstaan julle dat hulle openbaar in terme van hoe hulle met ons werk en hoe hulle by ons teenwoordig is. En dis so 'n gedeelte wat ons vanoggend gaan lees, terwyl ons eintlik gaan stilstaan by die drie eenheid in sy geheel. En dan sê altyd, een in wese, drie persone. Kom ons lees dan Romeine 10 vers 5 tot 15. Moses skryf naamlik van die vryspraak op grond van die wetsonderhouding dat die mens wat doen wat die wet beveel daardeur sal lewe. Maar van die vryspraak deur die geloof sê hy, moenie by jouself sê wie sal na die hemel opklim nie, dit is om Christus af te bring. Of wie sal na die onderaardse diepte toe afdaal nie, dit is om Christus uit die dood terug te bring. Nee, die skrif sê naby jou is die woord in jou mond en in jou hart. En hierdie woord is die boodskap van die geloof. En dit is wat ons verkondig. As jy met jou mond bely dat Jesus die Here is, en met jou hart glo dat God hom uit die dood opgewek het, sal jy gered word. Met die hart glo ons en ons word vrygespreek. En met die mond bely ons en ons word gered. Die skrif sê tog, niemand wat in hom glo sal teleurgesteld word nie. Niemand nie. Dit maak dus geen verskil of 'n mens 'n Jood of 'n Griek is nie, want dieselfde Here is Here van almal. En hy seën almal wat hom aanroep ryklik. Want elkeen wat in die naam van die Here aanroep, sal gered word. Maar hoe kan 'n mens hom aanroep as jy nie in hom glo nie? En hoe kan jy in hom glo as jy nie van hom gehoor het nie? En hoe kan jy van hom hoor sonder iemand wat preek? En hoe kan iemand preek as hy nie gestuur is nie? Daarom staan daar geskrywe. Hoe wonderlik klink die voetstappe van die wat die goeie boodskap bring. Ons lees vanoggend tot so ver, broers en susters. Gelukkig is elkeen wat hierdie woord hoor en wat hierdie woord gaan leef. Nou die opskrif by die boodskap sê vanoggend die misterie van God. En dis inderdaad wat dit is, want ons God bly altyd 'n misterie. Die mens wat sê dat hy God volledig verstaan, dat hy presies weet wat God se wil is, is 'n leenaar. Want God is 'n misterie vir ons. God bly groter as ons denke, as ons drome. En as ons dit nie verstaan nie, dan raak ons vermetel. Dan dink ons, ons weet waaroor dit gaan. En dis 'n leen. Ons ken maar ten dele, het Paulus gesê, en daarby moet ons bly. Ons sien 'n stukkie van die waarheid. Ons sien 'n stukkie van die nou, terwyl God die ganse heelal, die verlede, die hede en die toekoms in die oog het. Iets wat nie een van ons regtig kan verstaan nie.
En ons is nie bedoel, broers en susters, om God te verstaan nie. Dis nie waarvoor ons hier is nie. Ons is hier om hom te vertrou en in hom te glo en om te bely. Ons is hier om te besef, ek, mens, mag voor die almagtige God staan. En ek mag hom ken soos wat hy hom aan my openbaar. En ek mag hom dien. En ons moet toelaat dat hierdie wete, dat ons voor hom staan en dat hy ons volledig ken, al kan ons hom nie volledig ken nie. Dat hierdie wete enige vrees en enige twyfel uit ons hart wegjaag. Want God se liefde is in beheer van sy skepping en van my lewe. En dis wat ons elke dag bely. Dis nie 'n donker geheim. Hierdie dit wat jy nie weet nie, hoef jy nie bang te maak nie. Want hierdie God het vir ons gesê, soos wat ek my aan julle openbaar, so is ek. Maar ons moet net besef, omdat ons net ten dele kan verstaan, kan ons ook net God ten dele verstaan. Kan ons net verstaan wat hy vir ons wys. Hy is soveel meer. Maar die belangrike ding is, hy is nooit anders as wat hy sê hy is. As hy sê hy is God, wat jy kan vertrou en wat jy kan lief hê en wat saam met jou die toekoms inloop, dan verander dit nie wie hy is nie. God is wie hy vir ons kom wys het hy is, maar hy is eenvoudig net soveel meer. Dit wat ons nie met ons denke kan vasvat nie, dit wat ons nie eers oor kan droom nie, dit wat ons net kan vertrou en in kan glo en ons lewens aan kan wy. En broers en susters, as dit nie genoeg rede is, dat ons elke dag nederig bly, dat ons elke dag besef wat genade is nie, dan verstaan ons nog nie wie hierdie almagtige God is wat teenoor ons staan, wat ons nie net volledig kan ken nie, maar volledig kan vertrou. En hierdie misterie van God is nie toegesluit nie, is nie afgesonder van ons nie. Want hy nooi ons gedurig in om te sê, kom en kom ontdek. Kom luister en kom leer. Stel jou in sodat ek deur my gees met jou kan besig wees en jou kan begelei. Ons moet net nooit by die punt kom wat ons self voldaan dink. Ons weet wat God dink en wat hy doen nie. Want ons weet dit nie. Ons vertrou dit, maar ons sal dit nooit volledig verstaan. Dis alleen God wat jou gaan innooi in sy lig in. Wat vir jou iets van homself kan wys. Wat vir jou kan wys dat hy betroubaar is. En dat hy bly by sy woord. En dat hy vir ons in sy wil liefde het. En ons kan dit alleen verstaan. As ons voor hierdie almagtige God staan in nederigheid en met 'n dankbare hart en jouself oopstel sodat die Gees jou kan begelei, sodat hy jou kan toerus en jou kan leer. Hierdie konstruksie van die drie eenheid, onthou dis 'n menslike konstruksie om iets te verstaan wat onverstaanbaar is. Hierdie konstruksie wil iets sê van hierdie liefde wat God is. Van hierdie liefde wat 'n drie-enige God saambind. En wat maak dat hierdie drie-enige God afbuig en met ons te doen het. Ons moet verstaan dat God het gesê, ek is liefde. En dat hy precies dit is. Maar ons kan nie die diepte en die wyte van hierdie liefde verstaan nie. Ons kan dit maar net vertrou. Hy het vir ons kom wys as een wese en drie persone. En daardie drie persone is in interaksie en 'n verhouding met ons op verskillende maniere. Maar daardie drie persone in hulle interaksie met die skepping tree nooit anders op as wat die wese van God is. Hoe onverstaanbaar dit ook vir 'n mens is en vir 'n menslike brein, kan ons dit glo en ons kan dit vertrou. Hy is onmiskenbaar, drie persone, maar hy beweeg nooit buiten die wese van wat hy werklik is. Hy tree nooit anders op nie.
En dit is wat ons kan vertrou. Dis waar ons leer wat egtheid is. Wat integriteit is. Want in die wese van God is hy nooit anders as wat hy vir ons sê hy is nie. En daarom, broers en susters, sal ons elke keer as ons praat oor die drie-enige God met bely, met my denke en my gedagtes, met my insig, is ek nie in staat om u volledig te ken nie. Maar ek vertrou u met my hele lewe. En ek leef elke dag om u te eer. Al kan ek net 'n klein gedeelte sien en nog 'n kleiner gedeelte daarvan verstaan. Vertrou ek dat u wat gesê het u is liefde, hou hierdie skepping en dit sluit my lewe in die hande en sorg daarvoor. En is belangrik dat ons, broers en susters, wanneer ons identiteit reg wil verstaan, is die eerste ding wat ons moet doen, is om te staan voor hierdie almagtige God en te ontdek hoe nietig is ons. Om precies te sê wat Paulus vanoggend gesê het, dat ek is 'n sondige mens en beoordeel op dit wat ek is en dit wat ek doen, het ek nie 'n staanplek voor God nie. Maar is hy wat my innooi. Dis hy wat my deel maak. Dis hy wat my toelaat om iets van sy grootheid te verstaan. En te aanvaar. En om iets van sy wysheid en die werklikheid van God in my lewe te ervaar. Al het ek nie die vermoë om dit geheel en al te verstaan. En dis baie keer seker wat mense bang maak. Dis baie keer wat mense afskrik. Want 'n mens wil so tog, ons wil so tog so graag met ons verstand en met wat ons weet goed kan beheer. Ek sal 'n ding uitpleis tot ek hom reg verstaan. Want die oomblik as ek hom verstaan, kan ek 'n situasie beheer. Kan ek bietjie gesag hê oor dit wat hier aan het gebeur is. En dis ons probleem, broers en susters. Ons kan nie in beheer wees, eers van ons eie lewens nie. Hoe wil ons in beheer wees van dit wat God is en wat hy doen? Ons moet ons eie nietigheid voor God verstaan. En as ons dit verstaan, verstaan ons sy genade. Verstaan ons dat hierdie almagtige, ewige, drie-enige God afbuig met my en jou te doen het. En dis die definisie van sy liefde. Dis die definisie van sy sorg, dat ek het nie verdien nie, maar dit ontvang. Dat het iets is wat ek nooit vir myself by mekaar kan maak nie, maar God gee dit vir my, asof ek dit verdien. En dis waar ons nederige hart en ons dankbaarheid vandaan kom. As jy iets gekry het in jou lewe, wat jy nooit genoeg voor sou kon werk nie, en jy kry dit omdat God kies om dit vir jou te gee, dan is jou wegtrekplek dankbaarheid. Dan leef jy met 'n hart wat sê, nie aan my nie, maar aan u kom al die eer toe. God laat ons teenoor hom staan. Hierdie onmeetlike ewige God kom en hy spandeer met ons tyd. Hoe verklaar jy dit? Hoe verduidelik jy dit? Jy kan nie. Jy kan dit ervaar, en jy kan dit leef, en jy kan dit bely teenoor ander. En omdat ons nie alles kan ken nie, kan ons bly ontdek. En daarom is hierdie verhouding met die Here, en hierdie pad wat ons met hom stap, ook 'n stuk avontuur. Dit moet jou opgewonde maak om elke dag hierdie tree saam met God te kan stap. Om alle meer te kan ontdek wie God vir jou is en wie jy in sy oë is en die pad wat hy vir jou kies. Om elke dag die geleentheid te hê om God in jou lewe te ontmoet en met hom tyd te spandeer en jou lewe aan hom te kan wy. Dis wat ons vreugde lê. Dis wat ons vrede bring. En dit is wat die Here vir ons in ons lewens gee. En tog is daar mense wat praat, met groot oortuiging praat, oor
wie God is en wat God se wil is. So asof dit vir 'n mens is om dit te kan verstaan en dit te kan oorvertel. Selfs die profete, die grootste profete in die Ou Testament, het hierdie gesprekke met God gehad, het hierdie insig ontvang van die Here en dit oorgedra, maar nooit regtig verstaan presies hoe dit gaan uitspeel nie. Hulle was maar net die instrument. Hulle was maar net die een wie se stem gebruik is om God se stem te laat hoor in hierdie wêreld. Die laaste profeet ooit was Johannes die Doper. En Johannes die Doper stuur op 'n dag sy disippels na Jesus toe en sê: "Is u die Messias wat moes kom of moet ons nog 'n bietjie wag?" Hy is die profeet wat aangesê is om vir hulle te sê: "Bekeer julle, want die tyd van die Messias is naby." Maar selfs hy het maar ten dele verstaan. En het eers later die insig gehad met die terugkykslag om te besef, dis wat God bedoel het hier. Dis waarmee God besig is. Nou vandag vir 'n mens om vermetel genoeg te wees om te sê, ek weet wie God is en ek weet wat hy dink en doen. Dis 'n leuen. Ons is almal saam op hierdie ontdekkingstog. En ons bemoedig mekaar. En ons vertel vir mekaar ons eie stories. En ons word deur die woord begelei en deur die gees versterk, sodat ons iets verstaan van die werklikheid van God. En ons leef met dankbare harte, omdat ons weet dat ons nie weet nie. Jy is nie die akteur van hierdie storie. Die akteur van hierdie storie is baie meer vaardig as wat ek en jy ooit sal wees. En hy kyk nie net vir hierdie stukkie werklikheid nie. Hy die ganse werklikheid in sy oog. Wanneer hy besig is om saam met ons hierdie verhaal te skryf. En dit, broers en susters, moet ons dankbaar maak. Dit moet ons gewillig maak om te leer en te luister en gevorm te word deur God wat in ons lewens is. Want ons is ingenooi in die storie in wat God skryf. Uit genade. En dis 'n storie wat baie lank voor ons al gebeur het en baie lank na ons waarskynlik ook nog gaan gebeur. En in hierdie oomblik in tyd is jy deel van hierdie storie. En mag jy die genade van God ervaar. Ons kan maar net verwonderd wees en nederig praat oor hoe God 'n mens en mense en sy skepping kom ontmoet en liefhet. En wanneer ons praat, dan praat ons in terme van 'n belydenis. Jy praat nie asof jy kennis het, jy praat asof jy bely. Want jy kan maar net bely wat jy ervaar, wat jy met die insig wat jy ontvang het om te kan sê wie hierdie God is wat in ons lewens is. Van hierdie God wat die wêreld in sy hande hou en die geskiedenis laat ontvou soos wat hy kies. Dit moet ons onthou, broers en susters. As ons dan vir 'n oomblik net stil staan en dink aan die Vader en die Seun en die Heilige Gees, dan tref dit 'n mens as jy besef dat toe Jesus God sy Vader genoem het, was dit vir die mense van sy tyd 'n onbekende ding. 'N vreemde manier om God te beskryf. Vir die Jode wat nie God se naam geskryf het nie. Maar in steede van God se naam Jahwe gesê het. So hulle het nooit gesê God nie. Hulle het altyd gesê Here, Jahwe. Want hulle was te bang om God op sy naam te noem. En oral wanneer daar die briewe geskryf is en God se naam daar gestaan het, het hulle eintlik bo-oor dit Jahwe geskryf. Want hulle was baie versigtig om nie God se naam uitdruklik te gebruik nie. Nou kom Jesus en hy sê, God is my Vader in die hemel. En dit klink vir hulle geheel en al nuut en anders. Hulle ken nie hierdie manier van God beskryf nie. Maar daarmee beskryf Jesus hierdie liefdevolle nabye verhouding tussen die Vader en die Seun
en die Heilige Gees. Dat selfs toe hy op aarde was, hy hierdie ongekende band gehad het met die Vader en die Gees. En ons mag vandag, omdat ons ingenooi is, God ons Vader noem. Maar onthou altyd, hy is hier die nabije Vader, maar hy is ook die ewige en almagtige God. Moet nie te familiaar raak met hierdie God, wat jy ten dele ken nie. Hy het jou oneindig lief, dis wie jy is. En dis wat Paulus so mooi beskryf, hy sê, ons is soos slawe. En in daardie tyd kon jy kies wat jy doen met 'n slaaf. 'N kind was eiendom. So met ander woorde, jy kon kies, is die kind 'n kind of is hy 'n slaaf? Gaan jy vir hom alles gee of gaan hy vir jou werk? En God kom volgens Paulus en hy sê, ek neem julle aan as my kinders. Ek maak julle deel van my familie. Ek gee vir julle alles wat 'n erfgenaam behoort te kry. En so mag jy aan jouself dink, as kinders van die Vader in die hemel. Dis ons identiteit, dis wie ons bely ons is, en dis hoe ons lewe. En jy leer om hierdie Vader te vertrou met alles in jou lewe. Jy leer om te vertrou, dat hy jou lief het, en dat hy jou gaan deurlei, en dat hy vir jou sal sorg, en dat hy met jou op pad is. En jy leer dat die groot goed in jou lewe en die klein alledaagse dingetjies is alles vir hom belangrik. En jy deel jou lewe met hom. As ons oor die Seun van God praat, dan praat ons oor God wat sy gesig na ons gedraai het. Dan praat ons oor Jesus wat God se hart vir ons kon wys het. Dat hy die mag gehad het om te sê, as ek sê, dan sê God. As ek vir julle sê, dan is God besig om te praat. En dit wat ek vir julle sê, is belangrik vir God om vir julle te vertel. Van wie hy is en waarmee hy besig is. En dis hier dieselfde God wat kies om in sy Seun, sy lewe vir ons te gee. Sodat ons deel kan wees van sy familie en deel kan hê aan 'n ewige toekoms saam met hom. En alles tussenin behoort aan God. En ons behoort aan hom. En ons sien Jesus Christus as 'n broer. En ons mag saam met hom in die koninkryk van God wees. En ons bely Jesus Christus as die lig en die waarheid en die lewe. Hy wat vir ons hoop bring en hy wat vir ons die toekoms oopsluit. As ons praat oor die Heilige Gees, dan praat ons oor God by ons. Want dis wie hy is. Hy is trooster en hy is leidsman, maar hy is God hier by ons teenwoordig. Hy is die een wat vir jou leer om insig te hê, om te verstaan. Hy is die een wat die woord vir jou oopsluit, sodat jy kan hoor wat God vir jou wil sê. Hy is die een wat ons toerus en wat ons begelei. En hy is die een wat vir ons vrede en vreugde bring. Wat vir dit moontlik maak, dat jou lewe is dan vastigheid het, al skommel alles om jou. Want jy weet waar jou anker is, en jy weet waar jy op pad is. En as jy swak is, is hy sterk. En as jy nie woorde het om te bid nie, bid hy namens jou. Dis die wonderlike van God, wat kies om nie net daar te staan nie, maar hier te kom staan. En dan weer daar te gaan staan. Hoe kan ons verstaan dat God bereid is om dit te doen? Dat hy wat die ewige God is bereid is om aan die mensekant te kom staan. Sodat hy namens ons in gesprek met homself kan wees. En ons daardeur kan versterk en lei. En dis wat het beteken, broers en susters, om deel van Godse familie te wees. Om die vryheid en die liefde te ervaar wat beskikbaar is in die familie van God. Om te behoort, om 'n nuwe identiteit te hê, en om te gaan leef met hierdie sekerheid en hierdie identiteit elke dag. Die wêreld om jou kan skud en skommel, en daar gaan 'n klomp swaarkry wees, en alles wat in ons wêreld aan die gebeur is.
Maar die waarheid hier binnen in jou is om te weet, ek behoor tot my Vader in die hemel. Ek is deel van sy familie. Hy sal my nooit versaak nie. En selfs wanneer pyn en lyding kom en dit sal kom, steel dit nie jou identiteit nie. Steel dit nie jou hoop nie. Val dit nie jou anker weg nie. Dit maak jou gereed. Dit gee jou die krag om te deurleef. En aan die ander kant uit te kom met 'n sterker belydenis. En 'n stukkie meer insig van God se sorg vir jou. Daarom kan ons vandag hier uitstap en elke dag een nieuwe instap met een sekerheid en met een ervaring van God wat by ons teenwoordig is. En vat jy Godse lig so saam met jou in die donker wêreld in. En elke woord wat uit jou mond uitkom behoort 'n belydenis te wees oor hoe goed en genadig God vir ons is. En as ons hierdie week instap, is dit wat ons onthou. Jy onthou wie jy is. Jy onthou voor wie jy staan. Jy onthou dat hierdie gemeente, en elke gesin in hierdie gemeente, hierdie gemeenskap rondom ons, ons stad, ons provinsie, ons land, staan voor die Almagtige God. En wat hier gebeur, en wat in die toekoms gebeur, lee in die hande van God. Vertrou sy genade. Ervaar sy liefde vir jou en vir elke mens rondom jou. En vertrou dat hy weet wat hy met ons toekoms wil doen. Ons belyd dit, ons getuig dit, ons leef dit. Amen. Kom ons sluit ons oor in 'n dankgebed. Here ons God, wat 'n voorreg om vanoggend net vir 'n oomblik stil te word. Al die geraas rondom ons te laat afskakel. En rustig in U teenwoordigheid te mag wees. Here, om te ervaar dat hier by U by ons teenwoordig is, soos wat jy by elke mens teenwoordig is. Soos wat U sorg dat die woord vandag oral, dwars oor die wêreld verkondig word, en gehoor word. Here, dit maak ons so nederig om te besef, dat hierdie nietige klompie mense, hierdie nietige gemeente en gemeenskapie, is vir U belangrik, en U sorg vir ons. Dankie dat ons elke dag op U mag vertrou. Here, dankie dat waar ons nie weet nie, weet U, en waar ons nie kan nie, daar kan U. En waar ons moe geword het, is U met die krag daar. En waar ons bang geword het, daar wys U vir ons die oorwinning. Wil U met ons wees, Here, ook in hierdie week wat vir ons voorlê. U weet hoe belangrik hierdie week is. U weet hoe dit in ons gedagtes maal en ons bekommerd maak en ons laat wonder. Maar Here, neem al hierdie gedagtes weg. En bring by ons 'n sekerheid, 'n gerustheid, 'n vaste wete dat U weet wat U doen en dat U wil sal geskied. Here, help ons om te buig voor U wil. Help ons, Here, om te verstaan dat dit nie is wat mense wil nie, maar wat die ewige, die enige God wil. En dat ons daarvoor sal buig en dit sal aanvaar. Here, wees met elkeen van ons, wees met ons kinders. Gee, Here, dat ons elke tree wat ons gee, in U naam sal gee, en sal leef tot U eer. Wees met ons, Here, en help ons om insig te hê. Help ons om goeie keuses te maak. Help ons, Here, om te sien waar ons namens U en ter wille van U kan getuig en kan leef. Dit bid ons in die naam van Jesus Christus, ons Here en ons Verlosser. Amen.
saam in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal by julle elkeen wees.